Kom ons lees nou saam met Johannes 18 vers 15 tot 18. Simon Petrus en 'n ander disipel het Jesus gevolg en daardie disipel was aan die hoofpriester bekend en hy het saam met Jesus by die hoofpriester se voorhof ingegaan. Petrus het egter buite by die deur bly staan. Toe die ander disipel, die een wat aan die hoofpriester bekend was, uitgestap en met die deurwag gaan praat en Petrus na binne gebring. Die diensmeisie wat die deurwag was, sê tot vir Petrus: "Is jy nie ook een van hierdie man se disipels nie?" Hy antwoord ek is nie Die slawe in die tempelwagte het hulle gestaan in warm maak by 'n koolvuur wat hulle gemaak het omdat dit koud was. Ook Petrus het om daarby hulle gestaan en warm maak. Dis twee groot gedagtes wat ek dink uit hierdie gedeelte vir ons uitkom vandag. En die een is die betroubaarheid van die woorde wat ons hier voor ons het en die tweede is dan natuurlik die verloning van ons Here Jesus Christus, die verloning deur Petrus. Die eerste gedagte, die betroubaarheid van die woorde hier voor ons. Daar's baie besonderhede in hierdie paar verse wat jy nie kan neerskryf of wat jy nie sal weet gebeur het as jy nie daar was toe Jesus in die oopriesterse voorhof was nie. Dink byvoorbeeld aan die klein besonderhede soos die feit dat Petrus eers buite bly staan het of byvoorbeeld dat die deurwaggediens meisie was of dat die slawe en die tempelwagte hulle gestaan en warm maak het by 'n vuur, nie net enige vuur nie, maar spesifiek 'n koelvuur. Hoe sal jy dit weet as jy nie daar was nie of dat dit koud was daardie aand? Jy kan net weet dat dit koud was as jy daar was. So Johannes kan ons nou aflei as hy al hierdie besonderhede weet, moes hy daar gewees het hierdie aand toe Jesus in die hoofpriesterse so voorop was. En dit verduidelik vir ons wie hierdie ander disipel is waarvan Johannes praat. In die boek Johannes beskryf hier beskryf Johannes al die ander disippels, hy noem hulle by die naam. Maar daar's een disippel wat hy nooit by die naam noem nie en dit is homself. Hy noem homself die geliefde disippel of die een wat deur Jesus geliefdes of dan nou hier 'n ander disippel. Ons kan met redelike sekerheid weet dat dit Johannes self is wat saam met Petrus die Here Jesus Christus gevolg het nadat hulle nadat Jesus in Getsemani gearresteer is, gevang is en hier na die hoofpriester se voorhof gegaan het. Ons sien dat Johannes redelik maklik sommer by die voorhof van die hoofpriester kon ingaan, dat hy selfs met die deurwag kon gaan praat het om Petrus ook toe te laat in die voorhof. Hoe is dit moontlik dat Johannes hierdie gesprekke kon voer dat hy sommer so kon instap? Petrus kon nie net instap nie, Petrus moes eers buite bly staan. So wat maak Johannes dan anders? Die feit dat hy aan die hoofpriester bekend was. Nou hierdie woordjie bekend aan die hoofpriester dui vir ons daarop dat dit nie net sommer 'n boelangs se kennis neem of herken is nie, maar dat daar 'n dieper liggende moontlik familieband was tussen Johannes en die hoofpriester, Johannes se familie dalk en die hoofpriester se familie, ons is onseker, ons weet nie. Maar die feit dat Johannes bekend is met die hoofpriester, dat hy Miskien al 'n paar keer hier by die hoofpriester se voorhof was dat hy daar kon ingaan, dat hy met die diensmeisie kon praat. Dit wys vir ons dat hy hierdie mense geken het en dat hulle hom geken het. En dit is waarskynlik ook die rede waarom Johannes die enigste weergawe van die evangelie is wat in die boonste verse in die tuin van Getsemane Malgus erken het. Want Malgus was 'n slaaf van die hoofpriester. Niemand tees of Markus of Lukas het die naam van die slaaf geweet nie, maar Johannes is bekend met hierdie mense en hy het vermoog geserken. Malgoes natuurlik die slaaf wie se oor afgekap is deur Petrus. So die feit dat Johannes hierdie koneksies gehad het, hierdie mense geken het, teenwoordig was op hierdie aand toe Jesus in die voorhof ingebring is, dit is alles vir ons redes om die woorde wat ons hier lees te vertrou. Want Johannes en Petrus maar dan veral Johannes die outeur van hierdie boek was 'n oor en 'n oog getuie van wat daar gebeur het. Hy het dit gesien, hy het dit gehoor. Ons kan vertrou dat wat hier staan is historiese feite. Dis histories korrek. Ek en jy kan glo wat ons hier lees. Johannes vertel dan vir ons dat Petrus die Here Jesus Christus verloon het. Hier is die eerste verloning tragiese verloning van Petrus. Nadat Johannes met die deurwag gaan praat het, laat sy hom toe om in te kom. En so wil Petrus dan nou die in die voorhof inbeweeg, maar voordat dit gebeur, vra die diensmeisie vir hom die vraag. En miskien was dit 'n siniese vraag. Hier in ons teksgedeelte in vers 17 staan dit: "Is jy nie ook een van daardie man se disippels nie?" Maar miskien was dit meer sinies bedoel, soos Jy is tog nie ook daai man se dissippel, daai man se volgeling nie. Jy's tog nie ook 'n volgeling soos Johannes, 'n volgeling van daai Jesus nie. En nou weet ons nie wat in Petrus se kop aangaan nie. Maar miskien het hy geredeneer: "Luister, as ek nou sê ek is 'n volgeling van Jesus, dan gaan ek nie by die voorhof kan ingaan nie. Dan gaan die de die deurwag my nie toelaat nie." Maar as ek sê ek is nie 'n volgeling van Jesus nie, dan kan ek net ingaan. Dan kan ek dalk sien wat gebeur met Jesus en wie weet wat in Petrus se kop aangegaan het, wat hy hoe hy geredeneer het. Die punt wat vir ons belangrik is en wat ons moet raak sien, is dat Jesus alreeds geweet het vooraf en alreeds vir Petrus vooraf gewaarsku het dat Petrus hom gaan verloën. En hier gebeur dit. Weereens het Jesus geprofeteer. Jesus het geweet hoe die pad vorentoe gaan lyk. Petrus het nie geweet nie. Jesus het vir Petrus gewaarsku. Jesus het om ook gesê vir Petrus ook gesê dat ek vir jou bid en dat ek jou geloof in sal behou. Maar vir Petrus in hierdie hoogs spannende emosionele situasie in 'n oomblik waar hy dink vir praktiese doeleindes gaan ek die Here Jesus Christus ontken. Gaan ek ontken dat ek 'n volgeling is? Ek is nie en so sal hy kan inkom by die voorhof. Kyk weer na daai ironie wat ons hier in die boek Johannes vind. Vers 15 sê Simon Petrus het Jesus gevolg. Wat 'n ironie. Hierdie disipel wat Jesus volg, maar by die deurwag waar dinge moeilik is, sê hy hy is nie 'n volgeling nie. Hy verloof die Here Jesus Christus. Die feit dat Petrus nie regtig oor hierdie woorde nagedink het nie. Is miskien vir ons duidelik veral as ons die laaste sinnetjie hier lees. Petrus staan daar by die vuur en hy maak homself warm. So dit het nog nie by hom deurgedring nie. Hy staan nou maar daar eenvoudig by die vuur. Hy weet nie wat gaan gebeur nie. Dit lyk nie vir ons of hy twee keer eers nadink oor wat hy nou net gesê het nie, oor die verloning wat hom nou net plaasgevind het nie. Hy besef dit nie. Hy kan dit nie insien nie. Vir my en jou staan hierdie woorde vas. Dit is vir ons aan die een kant 'n bevestiging van ons geloof. Dis historiese feite wat ons kan vertrou. Dis vir ons betroubaar. Jy kan jou geloof op hierdie woorde bou. En aan die ander kant is hierdie betroubare woorde ook vir ons 'n betroubare en 'n tydige waarskuwing dat die verloning van die Here Jesus Christus baie vinnig gebeur, veral in stresvolle emosionele situasies waar ek dalk sou kon redeneer dat ek vir 'n goeie rede die Here Jesus Christus ontken dat ek dalk vir 'n goeie en 'n praktiese rede moet ontken dat ek 'n disipel van Jesus is, net vinnig ontken, net vinnig sê nee man, ek is nie 'n disipel van Jesus nie of nee, ek volg nie Jesus nie, nee, ek ken Jesus nie, nee, ek glo nie in hom nie. En as ek dit net gou vinnig gesê het, dan sal ek dalk en voltooi jy nou maar die sin. Die punt is Ons moet baie versigtig wees en hierdie woorde ter harte neem want die verloning van ons Here Jesus Christus gebeur bitterlik vinnig selfs vir iemand soos iemand soos Petrus wat heeltyd by Jesus was. Onse Vader wat in die hemel is, ons wil U eers dank vir die betroubare woord wat U vir ons gee, dat ons ons geloof hiervolgens kan rig. En dan wil ons U vandag ook vra om ons te beskerm deur U Heilige Gees sodat ons u nie sal verloon nie. Hou ons baie naby aan u. Geer dat ons u getrou sal volg. Maak nie saak wat oor ons pad kom nie. Dit vra ons in die naam van ons Here Jesus Christus, hy wat getrou was en is aan sy Vader selfs tot die dood toe. Amen.